Goeiedag kiddo's, mijn naam is Asha. My name is Asha. Welkom to mijn kanaal Afrikaans Kiddo's. Feelings, gevoelens. Laat ons begin. Let us begin. Angry, kwaad, kwaad. Bored, verveeld, verveeld. Brave, dapper, dapper. Calm, kalm, kalm. Disgusted, gewelg, gewelg. Excited, opgewonde, opgewonde. Happy, gelukkig, gelukkig. Jealous, jaloers, jaloers. Joyful, vreugdevol, vreugdevol. Loved, geliefde, geliefde. If you found this video informative, please don't forget to like, share and subscribe. Thanks for watching. Bye.